Goeiedag broer en suster, baie welkom by ons Aandoordenking vanaand. Ons gaan verder met ons fokus van uit die boek Micha uit. Ons het nou verlede week gekyk na die Here se uitsprake teen die geheel van die volk, as ook teen die leiers en die profete van die volk. Nou maak die boek 'n positiewe draai. 'n Nuwe verwagting wat die Here aankondig. Ons sal in wese met hierdie verwagting begin toe ons hoofstuk 2 gedoen het, waar ons in hoofstuk, die einde van hoofstuk 2 of uitwans, het ons ook gelees van so 'n besondere verwagting, wat ook vir Israel sal aanbreek. Ek sal jou beslis by mekaar maak, Jakob, almal van julle. Ek sal beslis die oorblyfsel van Israel byeenbring. Hierdie gedagte word nou in hoofstuk 4 en 5 verskeie kere herhaal. En dit is asof die Here nou vir die volk insaag gee in sy raadsplan, in sy wil, om hulle by mekaar te maak, om hulle te versamel. Maar in hoofstuk 5, egter, kom daar 'n besondere klimaks vir ons na vore. En die woorde van hoofstuk 5, vanaf vers 1, veral vers 1 van Micha, is baie bekende woorde. En jy, Bethlehem Efrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda. Uit jou sal daar vir my uitgaan een wat die heerser in Israel sal wees, en sy uitgang is in die voortyd, uit die dae van die ewigheid. Daarom sal hulle prys gee tot op die tyd dat 'n barende gebaar het. Dan sal die oorblysel van sy broers saam met die kinders van Israel terugkeer. En hy sal optree en hulle laat wy in die sterkte van die Here, in die majesteit van die naam van die Here sy God. En hulle sal rustig woon. Want nou sal hy groot wees tot aan die eindes van die aarde. En hy sal vrede wees. Wanneer Aser in ons land kom en hy ons paleise wil betree, sal ons teenoor hom 7 herders stel, ja 8 vorse uit die mense. En hulle sal die land Aser met die swaard afwy in die land van Nimrod by sy ingange. So sal hy ons dan van Aser bevry, wanneer hy in ons land kom en ons grondgebiede betree. Ons gaan vandag eintlik net fokus op vers 1 en 2a. Dis al waarvan ons tyd is vandag, want dit is so 'n geryk gedeelte, 'n geryk profesie wat ons hier in Micha 5 raak lees. Nou die profeet beskryf hoofstuk 4 die grootliks die vooruitskouing van Juda, maar ook die ellende, die probleme wat Juda tans ervaar. Die vyande wat Juda het. En nou van hoofstuk 5 sien ons hierdie ernstige kontras, maar jy. So, 'n positiewe kontras van hoop teenoor die negatiewe werklikheid van die volk se heilige bestaan in hoofstuk 4. Wat hier in hoofstuk 5 dan nou gebeur, is die aankondiging van die komende messiaanse tydperk. Met ander woorde, vanaf hoofstuk 5 kry ons 'n profesie rakende die koms van Jesus Christus. Nou, hoekom Bethlehem Efrata? Kom word dit as Bethlehem Efrata aangespreek? Nou, die eerste moet ons dan nou kyk na die onmiddellike gegevens binne die teks, voordat ons nou verder uitbrei na die Nuwe Testament toe. Daardie lyn gaan ook getrek word natuurlik. Nou, Bethlehem Efrata is ook die plek waar Dawid gebore is. Met ander woorde, die nageslag van Dawid begin in Bethlehem Efrata. En dan weet ons dat daar 'n heerser uit die geslag van Dawid sal opstaan. Dawid is die koninklike geslag en die nastammelinge van Juda, die geslagte van Juda was nie voor die koms van Dawid 'n baie groot en prominente stam binne Israel gewees nie. En daarom sê hierdie gedeelte klein om te wees onder die geslagte. Niks seggend eintlik. Uit jou het daar egter alreeds die heerser opgestaan, een groot heerser, en dit is Dawid. En hierdie profesie dui dan eerstens op die vervulling van God se verbondsbeloftes aan Dawid. As mens dan nou gaan lees
byvoorbeeld in 2 Samuel 7 vers 12 tot 16, word daar aan Dawid deur God beloof dat sy nageslag vir ewig op die troon van Israel sal heers. Die koninkryk van Dawid wat op die ewigheid toe sal bestaan. Nou wat baie noemenswaardig is, is dat in hierdie tyd was die volk in ballingskap gewees, so daar was nie 'n koning op die troon van Israel gewees nie. Israel was geskeur in 2 lande gewees, Juda in die suidelike ryk, en dan natuurlik Israel in die noordelike ryk. So daar was eintlik nie baie oor van die groot en magtige ryk wat onder Dawid tot stand gekom het nie. Plus die volk was onderdruk deur die Assiriërs, deur die Babiloniërs. Nou kom beloof die Here dat die troon van Dawid weer herstel sal word. Omdat die een wat gaan kom vanuit Bethlehem Efrata gebore sal wees. Dadelik trek ons die lyn na die koningskap toe. So met ander woorde, ons kan al dadelik sien dat hierdie geheel van hoofstuk 5 gaan oor die regering van Israel, oor 'n koning wat gebore sal word. 'N regmatige koning vanuit die geslag van Dawid uit. Nou, hoofstuk 5 vers 1 begin hierdie profesie. En hoe weet ons dit? In Johannes 7 vers 42 praat Christus self van hierdie profesie en hy openbaar ook daar dat Micha 5 vers 1 self na hom verwys het. Dit is hoe ons met sekerheid kan sê dat Micha 5 vers 1 'n messiaanse profesie is. Ons kan nooit sommer net besluit dat enige gedeelte in die Ou Testament wat oor 'n koning praat direk op Christus van toepassing is nie. Dit sal 'n bietjie onverantwoordelike Bybeluitleg wees. Die skrif moet die skrif verklaar. En daarom oordeel ons die gegevens van die Nuwe Testament het en Christus se woord self wat bevestig dat Micha 5 vers 1 en die geheel daarvan tot in die hele hoofstuk eintlik maar op hom van toepassing is. 'N profesie rakende sy koms was. Daarom mag ons dit sê. Daarom mag ons dit weet. En nou interessant genoeg sien ons dat dieselfde inligting ook dan in Matteus 2 herhaal word met die koms van die wyse manne. Hulle het na Herodes toe gegaan en vir Herodes gevra waar word Christus gebore? Toe die Herodes die skrifgeleerdes en die fariseërs bymekaar geroep en hy het hulle gevra waar sal die Christus gebore word? En toe haal die skrifgeleerdes ook die woorde van Micha 5 vers 1 aan. Baie interessant is dit nie. En hulle sê dat die Christus gebore sal word uit Bethlehem Efrata. Nou, dit het Herodes baie benoud gemaak, hierdie profesie. Want die een wat uit Bethlehem Efrata gebore is, kom uit die stam van Juda uit, kom uit die stam van Dawid uit, en is die regmatige troonopvolger, waar Herodes nie die regmatige troonopvolger is nie. Herodes kom nie uit die stam van Dawid uit. Herodes het geen seggenskap op die troon van Israel nie. Hy is daar deur die Romeine geplaas as 'n handlangertjie om maar net die Romeinse belange te bevorder. Hy is eintlik maar half, die Engels sal praat van 'n smokescreen. Hy beteken niks nie. Dit is ook hoekom Herodes Christus wou doodgemaak het so terloops. Nou lees ons verder in hoofstuk 1 en verse 1 en 2. En sy uitgang is uit die voortyd, uit die dae van ewigheid in vers 1. Hierso sien ons dat die een waarvan daar geprofeteer word in Micha 5, Christus, is nie gewoon en bloot 'n mens wat gebore sal wees nie. Hy bestaan alreeds van ewigheid af. En wanneer ons dan verder lees, daarom sal hy hulle prys gee tot op die tyd dat 'n barende gebaar het. Interessante manier om sy geboorte aan te kondig. En nou weet ons dat die geboorte van Christus geensins enige normale geboorte was nie. Dat hy deur die Heilige Gees verwek is en gebore is uit die maag Maria. En dit is eintlik wat hierdie gesegde hierso sê 'n barende gebaar het.
dat sy geboorte besonders gaan wees. Die profeet gaan nie baie diep daarin nie, dit word ons so 'n bietjie vaag gehou in hierdie tyd, maar weer eens vanuit die Nuwe Testament mag ons die besondere omstandighede rakende Christus se koms ken, en mag ons daarvan weet. Geen menslike koning, dus, wat hier van geprofiteer word, maar Christus Jesus alleen. Sy koms is sonder die wil van 'n mens, dis wat verder 'n barende gebaar beteken, dat dit sonder wil gaan wees, sonder 'n menslike toedoen, maar natuurlik kom deur die Heilige Gees. Nou, vervolgens in verse 2b en 3, gaan ons dan nou verder lees van die werk van hierdie Messias. Wat profeteer hulle raak in die werk van hierdie Messias, en hoe kan ons die vervulling daarvan ook dan verstaan? Ons gaan daarna kyk as die Here wil donderig gaan. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Here, ons dankie vir hierdie dag, en ons dankie Here vir al die genadegawes wat ons uit die hand mag ontvang. Ons dankie Here dat ons U mag ken, en ons dankie dat ons U mag aanbid. En ons mag ook nou onder die indruk gekom het, U vervul werklik U verbond, en die beloftes wat U aan die knegte gemaak het, jare gelede. U het die verbond aan Dawid vervul, U het die ewige koning van hemel en aarde gestuur, en hy regeer, hy is verheerlik tot in U hemele in, waarvan hy sal regeer tot hy sy vyande 'n voetbank vir sy voete gemaak het, oor hulle getriomfeer het. Ons dankie Here dat hierdie profesie van Micha ook mag waar word, en dat U seun gekom het. Ons bid, gee dat U koningskap nooit oor ons sal ondergaan nie. Verwerp ons nie, Here, weens ons sonde, maar hou ons vas deur U genade. Ons dankie dat U seun juist daarvoor gesterf het, dat U ook vir ewig ons God en Vader is, ten spyte van wie ons is en wat ons doen. Geer dat ons in dankbaarheid daarop sal reageer. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Baie dankie broer en suster, ons sien mekaar dan weer donderdag aand weer. Totsiens.